Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons kyk hierdie week na les 7 van 5 tot 11 Augustus, die verenigde liggaam van Christus. Ons gee teksvers vir hierdie week kry ons in Efesiërs 4 vers 11 en 12. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouwing van die liggaam van Christus. Efesiërs 4 vers 11 en 12. Ek lees weer. En hy het gegee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders en leraars, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouwing van die liggaam van Christus. Efesiërs 4 vers 11 en 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n groot geleentheid wat ons weer eens het om U woord open en daaruit te leer. Hemelse Heer, waar ons elke week en elke dag so baie leer uit hierdie lesse uit, wil ons vir U dankie sê, Here, dat U ons seën in U woord en ons bid U ook vir 'n seën asseblief vandag in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Baie dankie aan elkeen wat die duimsop knoppie druk. Ons waardeer dit baie. En hierdie ook deel vir diegene wat vir ons bid en ook vir julle bydra. Mag die Here julle elkeen ryklik seën. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is vandag by Donderdag, 10 Augustus, om te groei in Christus. En die les begin met 'n vraag: watter gevaar bedreig die Christelike volwassenheid van die kerk? En ons moet daarna kyk wat genoem word in Efesiërs 4 vers 14 wat lees. Sodat ons nie meer kinders sou wees nie wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van lering, deur die bedreery van die mense, deur sleuheid om lustiglik tot dwaling te bring. Paulus praat hierso van elke wind van lering en bedreery van die mense. Dis waarteen hy die gemeente waarsku. Hy gebruik drie stelle beelde om die gevare van eie sinnige teologie te beskryf. Eerstens praat hy van sodat ons nie meer kinders sou wees nie. Tweedens praat hy van soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van lering. En dan derdens waarskei hy teen hierdie sleuheid om tot dwaalleer te bring. En dit is die Griekse woord koubia wat hier gebruik word, as ek het reg gespreek, wat ook dobbelspel beteken. Paulus voer aan dat verdeeldheid 'n bewys kan wees van dwaling. Alles wat die liggaam voed, wat die liggaam laat groei, help by mekaar hou, dit is alles wat goed is, maar alles wat uitdun, wat verdeeling bring, dit is boos. Ek lees hier uit die les, hy dit sê, deur weg te bly van leringe wat verdeel, en liewer beproefde en betroubare leraars volg, sal hulle vorder tot ware Christelike volwassenheid en doeltreffende rolle in die liggaam van Christus speel. Nou hierdie eerste gedeelte, deur weg te bly van leringe wat verdeel, wat sou u meen word hier genoem? Moet ons glad nie enigszins ietsie bespreek wat 'n kwessie kan wees waar mense verskil nie. Hoe kan ons soekend wees na waarheid as ons dit wel doen? Wat is die gevare deur nie weg te bly van leringe wat verdeel nie? Ek is die kant en daai kant. Ek wil graag hoor wat u gedagtes is, gesels met ons in die kommentaar onder asseblief. Dan vra die les weer 'n vraag. Op watter maniere funksioneer 'n gesonde kerk soos 'n gesonde liggaam? Op watter maniere funksioneer 'n gesonde kerk soos 'n gesonde liggaam? En ons kyk na die volgende twee verse, Efesiërs 4 en nou verse 15 en 16 waar Paulus skryf: "Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, en alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus, uit wie die hele liggaam goed saamgevoeg en saamverbind deur die ondersteuning wat elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbouing in liefde."
Nou in hierdie gedeelte wat ons hierdie week so ver gekyk het, Efesiërs 4 vers 1 tot 16. Versoek of pleit Paulus dat die kerk eenheid moet nastreef. Dat hierdie mense aan wie hierdie brief gerig is, dit nie net moet nastreef nie, maar dat gretiglik moet bevorder. Eenheid deel vorm van die theologie van die kerk. As ons weer kyk na Efesiërs 4 vers 4 tot 6, kyk hoe gebeur dit, hoe is eenheid deel van die theologie? Efesiërs 4 vers 3 tot 6. En ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van vrede. Dit is een liggaam, een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van allemaal, wat oor allemaal en deur allemaal en in julle allemaal is. En dan moet ons nie dit net nastreef, gretiglik bevorder nie, maar ons moet hard werk om dit te bereik, want ons weet, dit is die duivelse doel om die in die kerk van mekaar te vervreem. Die les sê hierso, en dit is vir my baie belangrik, ek het dit nie net geonderstreep nie, maar ook gehighlight. Een manier om eenheid te bevorder, is om actief deel van die liggaam van Christus te wees. Elkeen van ons is deel van die liggaam, en daarom behoort ons tot die welstand en groei daarvan by te dra. Ons behoort allemaal ook bijvoorbeeld te word, deur die werk van die apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Hierdie, soos ligamente, senings en elke lid van die liggaam van God, het 'n saambindingsfunksie, wat ons help om saam in Christus die hoof van die liggaam op te groei. Die vraag aan die einde van die dag, wat is sommige van die winde van lering, wat in ons hedendaagse kerk waai, en hoe kan ons daarteen vasstaan? Bring jou antwoord na die klas Sabbat. En natuurlik, die enigste manier hoe ons teen dwaalleer kan staan, is die woord van God. As daar 'n gedagte inkom om dit te ondersoek, nie net sommer dadelik af te jak nie, maar ondersoek dit. Want die Here bring lig nog steeds tot vandag toe na die kerk toe, soos die 27ste kerk se fundamentele leerstellings. Was nie altyd 28 gewees nie, maar soos wat die Here lig bring, so word dan ondersoek en vastgestel of dit Bybels is of nie. So moenie net enige ene afwys nie, ondersoek dit in die Bybel, as 'n gemeente, kyk daarna en kyk wat die Bybel dan vir ons sê. Dit is ons maatstaf, dit is ons blauwdruk, die woord van God. Maar gesels met ons, ek weet daar is 'n hele paar, byvoorbeeld, daar is 'n groot teenstand deur die soos in Engels sê, die Godhead, ek kan nou op die Afrikaanse woord kom nie, die Godheid, Vader, Seun, Heilige Gees, hierdie drie persone in die Godheid, daar is een groot aanval daardeur, wat sê dat die Heilige Gees is nie God nie, en wat in ons kerk baie betoos word deur baie mense, die kerk self het al daarna gaan kyk, die kerk self as een geheel het een studie daaromtrent gedoen, maar miskien nie individuele in die kerke nie, daarom maak een studie daarvan, ek glo die Vader, die Seun, die Heilige Gees, is God. Maar ek het het gevind, nie omdat my kerk so sê nie, omdat ek so geleer is in Bybelstudies nie, maar omdat ek self ondersoek ingestel het. En dis belangrik. Dis belangrik om nie net te aanvaar wat hier gesê word, maar self die Bybelstudies te gaan doen. Self diep gaan ondersoek instel. Ek wil net vinnig noem in sake, wees nou nie die onderwerp nie, maar net 'n voorbeeld, daar word genoem dat James White, die eerste president van die Adventiste kerk, het nie in die drie eenheid geglo nie, of die Trinity geglo nie. Maar die mense vergeet dat die woord Trinity beteken verskillende goed op verskillende plekke op verskillende tye. Want as jy kyk in die gedeelte waar hy dit geskryf het, waar hy geskryf is wat hy gesê het omtrent die Trinity, waar hy sê hy is teen Trinity, as die mense net verder aanlees, sê hy, niemand gaan vir my sê, die Vader is die Seun, en die Seun is die Vader nie. Dis die konsep wat hy mee 'n probleem gehad het. Nie dat daar nie drie persone in die Godheid is, soos wat sy vrou Ellen G. White geskryf het, hoeveel kere oor en oor in haar geskrifte nie. So, dit is nou net 'n voorbeeld, hoe mens diep moet gaan ondersoek, as mense 'n kwotasie gee van wie wat ook al gesê het, gaan lees daar hele hoofstuk en kyk wat die konnotasie is, kyk wat die inhoud is,
Want mense gebruik baie gedeeltes van die Bijbel, van die geskrifte van Ellen G. White, vat net een klein stukje en sê, ah, sien daar so, hier is nou een probleem, hierdie kan nou nie recht wil wees nie. Soos bijvoorbeeld, daar word gesê, Ellen G. White het gesê, Jesus was nie God nie. En dis aangehaal waar het staan, ek het daarna gaan kyk en ek het die hele hoofstuk gelees en hy het net die paragraaf alleen sê, waar sy praat van toe hy aarde toe gekom het, het hy nie gekom in die vorm van God almachtig nie, want die aarde sou nie kon bestaan het nie. En dan word daai gedeelte uit verband uitgeruk. Daarom is het belangrijk, die punt wat ek probeer maak, hierdie winde van lering, kyk daarna, ondersoek alle gees en behou die goeie. Doen bybelstudie, intense diep bybelstudie, en nie een stukkie hier en een stukkie daar nie, wat die hele bybel, en wat sy geskrifte ook al, daar rondom te sê het. As u mening met ons wil deel, gesels asseblief van ons, in die kommentaar gedeel hieronder, ons wil baie graag van u hoor, kom ons, sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie, vir hierdie groot voorreg, dat ons het om met mekaar te kan gesels, u woord te deel, ons sienings te kan deel, Heere, daardoor vir ons ook een eenheid, en daardoor kan ons ook groei. Al het ons baie keer een paar verskilletjies, kan hierdie verskille maak dat ons nader aan mekaar groei, soos dat ons in waarheid, u woord ondersoek en u gees ons lei. Dankie Heere, vir hierdie groot voorreg, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het. Tot volgende keer, Godsryke seën.